Halleluja, geseënd is op hierdie pragtige maandagmôre. Dis die 16de Januarie 2023 en my naam is Frik, Weideman. Daar's 'n blydskap in my hart vanoggend. Weet jy hoekom? Ek het met die God van hemel en aarde hier teen 4:00 vanoggend gepraat. Hy het met my teruggepraat deur sy woord en van deur die inspraak van die Heilige Gees. Dis hoekom my gees vanoggend opgewonde is. Ek kyk hier na 'n maandag en na die omstandighede en die week wat voorlê, maar vanmôre kyk ek op Lukas 21 vers 28, want ek weet my verlossing is naby. Nou ek wil vanoggend saam met jou net so 'n bietjie prys en worship. Nou in ons gemeente Menorah Tabernakel sing ons 'n lied, al die lof en al die eer kom U toe. En as jy die woorde ken, sing dit sommer saam met ons man. En ek is so opgemond om hierdie lied sommer saam met jou te sing uit my bakkie uit, uit my voertuig uit. En dat jy ook geseënd sal wees. Halleluja. Want dis die plek waar ons moet wees. En al die lof en al die eer kom hom toe. Want U is waardig, so lofwaardig. Halleluja, prys sy naam. Al die lof en al die eer kom U toe. As jy die woorde ken, sing saam met my. En al die lof en al die eer kom U toe. Yes. En al die lof en al die eer kom U toe. Hoekom? Want U is waardig, so lofwaardig. Halleluja, prys sy naam. Al die lof en al die eer kom U toe. Hey, as jy vanmôre saam met my stem, want tel sommer jou hand op na die hemel en sê Vader, dankie vir 'n nuwe dag. Dankie vir die hand van bewaking en beskerming wat oor my lewe was die afgelope aand en die afgelope naweek. Mense, ek wil gou met jou praat oor een van die belangrikste koninkryksbeginsels in God se woord. En nou ek het verlede jaar, toe sê ek vir jou, ek wil met jou praat in die nuwe jaar oor 'n paar wetlike aspekte. Die wet van verskil, die wet van omgewing. En ek wil vanoggend so 'n bietjie praat met jou oor die wet van omgewing. Hoor ge mooi, waar jy is, bepaal wat in jou lewe groei of wat in jou lewe sterwe. Waar jy is, met ander woorde, die plek waar jy is, die omgewing waarin jy is, die atmosfeer wat jy beleef, miskien by jou werk, miskien by jou huis. Met ander woorde, jou sterkte, jou swakheid, jou opdrag, jou assignment wat God aan jou beloof het, dis die wet van omgewing of die plek waar jy is. Dit is belangrik, want op die plek waar jy is, hoor jy, jy hoor stemme, jy hoor wat mense sê. Jy sien en beleef en jy ervaar in die plek, met ander woorde, in die plek waar jy is, die omgewing wat jy jouself bevind. In daai omgewing, as daar neerslagtigheid is en depressiviteit en negativiteit, dan moet jy weet dat jou geesmens, jou sielsmens, gaan verswak, want jy hoor deeltyd die negatiewe goed. Maar wanneer jy in 'n omgewing inkom waar daar krag en heerlikheid en waar die God van hemel en aarde geloof en geprys word, dan word jy versterk. Jy reageer in die teenwoordigheid van die stem wat jy hoor. Want daai vir Samson het die stem gehoor van Delila. Hy was in Delila se teenwoordigheid. Hy het na haar toe gegaan in die boek van Rigters en hy het in haar teenwoordigheid tyd gespandeer. En in haar teenwoordigheid het hy sy sterkte verloor. Hy het sy krag verloor. Hy het haar stem gehoor. Hy het nie geweet waarmee sy besig is nie, maar die omgewing, die plek van omgewing het hom verswak en sy het geen respek gehad vir sy assignment. Sy assignment was gewees deur die God van hemel en aarde om sy volk te verlos van die Filistyne. En hy het hom geskaar op 'n plek van waar Delila is. Hy het die stem van Delila gehoor. Hy het Delila beleef en ervaar en hy was verswak gewees. So Samson verloor sy krag in die teenwoordigheid van Delila. En wat se teenwoordigheid is jy vandag? Die teenwoordigheid in die plek waar jy is, gaan jou of versterk of dit gaan jou verswak. Onthou jy toe Saul, hy het 'n moordgees gehad. Hy wou Dawid doodmaak. Hy was kwaad vir Dawid. Hy was jaloers op Dawid gewees. En hy stap rond met hierdie moordgees, gedagtes van moord, gedagtes van verwoesting. En hy stap in waar die profete profeteer, in die plek waar die profete profeteer. En toe hy instap en hy hoor die stemme van profesie, toe begin die koning te profeteer. So mense, die plek, die wet van plek, die wet van omgewing. En daai lê dit dat Elohim, die God van hemel en aarde, het eers die aarde geskaap, het eers omgewings en hy het plekke geskape voor hy die mens geskaap het. So as jy na 'n plek toe beweeg, baie keer sal mense by 'n plek kom en sal sê hulle sê hier's 'n doodsheid of hier's 'n plek van lewe, hier's 'n plek van opgewondenheid, hier's 'n plek van oorwinning. So die plek waar jy is, waar jy jou bevind vandag, waar jy is,
bepaal wat in jou lewe groei en wat in jou lewe sterwe. En Samson is in die omgewing, in die teenwoordigheid van Delilah, en hy verloor sy krag. Implikasie, hy lê met sy hoof op sonde. En toe hy met sy hoof op sonde lê, op Delilah se skoot, toe verloor hy sy oë. Hy verloor sy krag. Hy verloor sy calling, hy verloor sy assignment, hy verloor sy opdrag. En hy loop op die einde van die dag, loop hy in die ronde en hy maal vir die Filistyne en hy maal vir die wêreld. So op die plek waar jy is, kan veroorsaak dat jy rigting verloor. Jy verloor jou posisie, jy verloor jou assignment, maar die mense om jou, in die plek, afhangende van goed of sleg, het nie respect vir jou assignment nie. Delilah het geen respect gehad vir Samson se assignment wat God hom gegee het. Waar jy is, bepaal wat groei in jou en wat sterf in jou. So dis hoekom ek wil my nie skaar in 2023 by negatiewe geselskappe. Geselskappe wat vloek en geselskappe wat ligsinnig is nie. Ek wil nie. Ek wil my nie skaar en dink nie ek is beter as mense nie, maar ek het dan die keuse om te sê ek wil nie hierna luister nie. Ek wil daarna luister. Dis belangrik. Waarna jy luister, voed jou. Dit wat jou voed, of versterk jou, of dit maak jou swak. In die plek waar jy is, mense kan goed gebeur in jou lewe wat jy nie weet hoekom dit in jou lewe gebeur nie. In die teenwoordigheid van Yeshua is belangrik. Die weg en die waarheid en die lewe sal vrees sterf. Ongeloof sal sterf. Selfhaat sal sterf. Dit moet sterf in die teenwoordigheid van Yeshua, die God van hemel en aarde, die Heilige van Israel. En geloof versterk. Hoop versterk. Waarna jy luister, voed jou. Goed of sleg, jy moet gaan bepaal die plek waar jy is. Kom ek en jy, kom vandag, op hierdie maandag, 16 januari, kom ek en jy beweeg in die teenwoordigheid van Skepper lewende God het. Dis ek moet vanoggend te blydskap in my hart het, dis ek moet wil sing, al die lof en al die eer kom u toe, want u is waardig, so lofwaardig, al die lof en al die eer kom u toe. Mens in die teenwoordigheid van die lewende God, onder praise en worship, sterf vrees. Sterf selfhaat, minderwaardigheid, twyfel, neerslagtigheid, angs, vrees, bekommernis. En weet wat versterk? Jou geloof, jou hoop, jou toekoms, jy het rigting. Daar's rigting uit jou chaos uit. So die plek waar jy is, bepaal wat in jou lewe en wat in jou sterwe. Ek wil vandag vir jou vra, waar bevind jy jou op hierdie maandag in die plek, in die omgewing? En dis die wet van plek of die wet van omgewing. En ek is so dankbaar, ek kon dit vandag met jou deel, en ek is so dankbaar dat ek en jy vandag ons hande kan ophef na die hemel, om die God van hemel en aarde te prijs, want dis die plek waar ek wil wees. Ek wil sy stem hoor, ek wil sy aangesig beleef en ervaar deur sy woord, en deur die inspraak van die Heilige Gees, sodat wanneer ek swak is, ek versterk sal word deur sy Heilige Gees. My naam is Frik Weideman, ek het so lekker saam met jou gekuier, en mag die vrede van Skepper lewende God vandag met jou wees. In Yeshua se naam, Halleluja!